Dis maandagoggend, 19 Desember. Ek is hier voor Shoprite in Oudtshoorn waar Golly Samson pas sy nuwe kar in ontvangs geneem het. Golly was een van die deelnemers aan Shoprite se wedstryd en hy het verlede week het hy 'n oproep gekry sê hy het hierdie Volkswagen app ontvang. Golly, jy was seker baie opgewonde. Ek was 100% opgewonde. Wat het jy gedink toe hulle jou gebel het? Ek het gedink dit was maar net 'n oproep sommer so wat ek selfs my ID nommer vergeet het confirm vir adres voer. Okay, so jy het gedink iemand skeer die gek met jou. Ja. Ja. Golly, het jy jou motor of is dit jou eerste motor? Dit is my eerste motor van my lewe. Van jou hele lewe. Hoe oud is jy nou? Ek is nou 39. 39. Golly, kan jy onthou die strookie wat jy ingegooi het? Wat was hy werd? Vir hoeveel geld het jy gekoop? Dat is nou ek het my nou ingegaan. Jy kan nie, okay, hoeveel strookies die allemaal tesame ingegooi vir die competitie? Net een strookie. En hulle daar een getrek. Ja, dankie. Golly, veel geluk met jou nieuwe Volkswagen app. Ek hoop jy geniet hom. Baie dank. Baie dank.